tik asseblief jou naam in. Sis. Lees die woorde soos dit verby beweeg en vind 5 woorde wat ooreenstem met die gegewe woord deur daarop te klik. Gek. Kies die type oefening wat jy wil doen. Gooi die bal na die korrekte syfer op die tekenbord. Leer die spelling van die woorde en klik dan op begin indien gereed. Juk. Juk. Pla. Memoriseer die prentjies hieronder. Voltooi die legkaart deur die stukkies op hulle korrekte posisies te plaas en te roteer indien nodig. Fantasties, jy het dit reg gekry.